Hi Graad 11 en welkom by vandag se les. Nou in die vorige twee lesse het ons die twee verskillende stelsels, Brits en matriek, apart behandel. Vandag gaan ons die twee meng. Nou onthou, jy moet die herleidings binne die matrieke stelsel ken. Maar wanneer enige Britse herleidings gedoen word, sal die herleidings vir jou gegee word wanneer dit benodig word. Nou Soos wat ek die laaste paar vragies gedoen het in die Britse stelsel in die vorige les, is dit baie belangrik dat jy daardie konsep verstaan, want wanneer mens kyk na die herleiding tussen die Britse stelsel en die matrieke stelsel, is dit die eenvoudigste manier om dit te doen. So kom ons kyk gou-gou vinnig daarna. So gestel ek hierdie verhouding, 2 is tot 3. En ek wil weet, As ek nie net 2 dele het nie, maar ek het 5 dele, hoeveel dele sal ek nou aan daardie kant hê? Onthou, hierdie is 'n direkte eweredigheid, so dus kruismenigvuldig ons. Onthou julle wat het ek gesê? Wanneer ons kruismenigvuldig nou, werk ons met die 2 getalletjies wat gelink is, wat nie betrekking het op by jou x nie. So met ander woorde, x is gelyk aan 3 maal 5 deel 2. Sien? 3 maal 5 deel 2. En dit beteken dus, x is gelyk aan 3 maal 5 deel 2 en dit is 7.5. Maar moenie bekommer nie, teen die tyd wat ons klaar is met vandag se les, sal hierdie hele metode redelik goed in jou kop vassit. Kom ons kyk gou na ons eerste voorbeeld. 'n Fles hou 1.7 liter koffie. Hoeveel punte koffie hou die fles? En as hulle vir jou gebruik 1 liter is tot 1.76 punte. So met ander woorde, 1 liter is tot 1.76 punte, maar ek het nie net 1 liter nie, ek het 1.7. So, hoeveel punte gaan dit wees? Nou, in plaas van 'n vraagteken, gaan ek gebruik A. Ok, so ons wil die waarde vir A uitwerk. So kruisvermenigvuldig, so A is gelyk aan 1.7 maal net 1.76 deel 1 en dit is gelyk aan 1.7 maal 1.76. So dit geef my 'n waarde van 2.992 punte. So A is gelyk aan 2.992 punte. Sien, dis redelik eenvoudig. Kom ons gaan aan. Hoeveel punte koffie hou die fles? Nou sê ons gebruik 1 punt is gelyk aan 570 milliliter. Nou onthou, daar is gesê dat die fles het 1.7 liter. So die eerste ding wat ek moet doen is omskakel van liter na milliliter toe. Om dit te doen, vermenigvuldig ons met 1000, onthou julle vir King Henry? So, 1.7 maal 1000 is 1700 milliliter. Nou kan ons gebruik maak van hierdie verhouding. So, 1 punt is tot 570 milliliter. Ek het 1700 milliliter. Kom ons gebruik sommer die veranderlike met die naam B. Ek gebruik net alfabetletters, want dit is my makliker as om heeltyd vraagtekens uit te skryf. So, B is gelyk aan 1 maal 1700 gedeel deur 570. En dit geef my 'n antwoord van 1700
deel 570 en dit is 2,982. So 2,982 punte. Nou julle sal sien hierdie antwoord wat ek hier gekry het en die antwoord wat ons hier in die vorige sommetjie gekry het, verskille bietjie. Nou die rede hoekom hulle verskil is omdat hierdie waardes is afgerond. So met ander woorde, ons kan nie die presiese waarde kry as mens kyk na die herleiding tussen jou Britse stelsel en jou matrieke stelsel nie. So ons werk met afgeronde waardes en omdat ons afrond, verskil ons antwoorde. Maar as ons albei hierdie antwoorde afrond na een desimale plek of na die naaste punt, sal ons presies dieselfde antwoord kry. Want hier as ons hom afrond tot by die naaste punt, het ons 3 punte en as ons hom hier afrond tot by die naaste punt, het ons ook 3 punte. So kan julle sien die rol wat afronding op jou antwoorde sal hê. Volgende voorbeeld sê, bouperseele koop spykers by die kilogram. Een duim spyker weeg ongeveer 18 milligram. Vraag 1. Hoe lang in millimeter is 'n 1 duim spyker? Korrek tot 1 desimale plek. Nou 1 sentimeter is gelyk aan 0,39 duim. So dit is die herleiding wat hulle vir ons gee. So kom ons skryf dit net gou-gou vinnig in 'n verhouding. 1 sentimeter is tot 0,39 duim. Ons wil weet hoeveel millimeter is 1 duim. So ons het daar die ene. Kom ons noem hom sommer C. Kry vermenigvuldig. Dan kry ek dat C is gelyk aan 1 maal 1 deel 0,3. So 1 maal 1 deel 0,39 is gelyk aan 1 maal 1 is gelyk aan 1, so 1 deel .0.39 is gelyk aan 2,56 sentimeter. So dit is 2,56 sentimeter. My vraag wil nie sentimeter hê nie, my vraag wil millimeter hê. So hoe gaan ek van sentimeter na millimeter toe? Ons maal met 10. So dit gee vir my 25,6 millimeter. Vraag 2. As die maatskappy 35 pond van hierdie spykers koop, ongeveer hoeveel spykers sal hulle kry? Nou onthou, ons het gesê dat een spyker weeg, ons mag net so, sorry, een spyker weeg 18 milligram. Reg, so kom ons kyk gou vinnig. 35 pond, hoeveel spykers? Kom ons skakel die pond gou oor na kilogram toe. So ons verhouding sê, 1 kilogram is tot 2,2 pond. Ons wil weet hoeveel kilogram 35 pond. So kom ons noem dit D. Ons gaan kruis vermenigvuldig. Wat beteken D is gelyk aan 1 maal 35 deel 2,2 en dit is gelyk aan 35 deel 2,2 15,909, so dis 15,91 kilogram. Kom ons skryf eerder al daardie desimale neer, wat onthou ons is nog nie klaar nie. So dit is 15,909,901, so rondom af tot daarso. Maar hierdie is in kilogram. Ons wil weet hoeveel spykers is dit. So nou voordat ons kan
uitvind hoeveel spykers is dit, moet ons hierdie eers omskakel na milligram toe. Nou, om te skakel van kilogram af tot by milligram, kom ons maak gebruik van King Henry. Onthou, King Henry died. A miserable, wel in hierdie geval, gaan het wees gross, deaf, cold, measles. Ons wil gaan kilogram na milligram toe, so dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6 sprongen. So met ander woorde, ons het 15,9090901 maal net 1 en 6 nulle. Dit gee vir my, ek gaan net hierdie ene hier gebruik, want dan het ek die rechte ene, maal met 6 nulle, stel reg, 1, 2, 3, 4, 5, ons kort nog 1, en dit gee vir my ongelooflik baie milligram. So dit is 15,9090 milligram. Nou, elke spyker weeg 18 milligram. So hoeveel 18 milligramme gaan ek hier in kry? Dit kry ons deur te deel met 18. So ons deel met 18. En dan kry ons 18 gee vir my 883,883 spykers. So 883,838 spykers. Wel, ek hoop julle het 'n lekker dag verder. Totsiens.